Die 1986 Nissan Internationale Tuitren in Kaapstad lok verjaar 42 inskrywings van dwars oor Suid-Afrika. Die tuitren word verjaar vir die 8ste maal aangebied en al die spanne is degelijk voorbereid vir die uitdaging wat die afgelopen paar jaar vooral deur die Audi Quattro gedomineer is. Weke en maande se voorbereiding word nou afgerond en na die reën van die afgelopen paar dae is selfs die gunsteling in sy Audi Quattro Sarel van der Merwe versigtig optimisties. Nou, seker redelike kans ons weer kan wen, maar die Nissan is baie sterk hierdie jaar. Baie vinnig en ek dink op hierdie paaie is hulle baie goed doen. As dit nie te vreselik nat is nie, laat dan nie die stof en so aan is nie, hoor ons nie te vreselik te plan nie, maar as dit natuurlik kwaai modder en so aan wees, gaan ons natuurlik nie 'n vreselike kans teen die Audi het met sy vierwiel aangedrewe storie nie. Ons het verlede jaar 'n bietjie ongelukkig gewees deur ons 'n klip raak gery het in een van die lang trajecte. Ons is hierdie jaar ingestel om hierdie tyd hierin algeheel te wen. Ons het 'n nuwe motor, 'n nuwe konsep van 'n masjien en ek sien werklik uit om hierdie masjien te probeer vandag. Die Toyota Corolla 1600 spog met 'n splinternuwe 2,8 liter engine en verlede jaar se wenner, toe nog in 'n Ford Sersdam sou agter sy stuurwiel. Well, I think we'll sort of take it sort of easy in the beginning and then I think the rally is only going to start halfway, more than halfway. That's where the really the tight stuff is going to happen, you know, the long stages. En lang gaan het inderdaad wees, want die tydren strek oor die 1000 km met 372 km se spesiale snelpremies. Die vertrekpunt is by die Kilani renbaan met spesiale toeskouer snelpremies in die Skiereiland. Die voertuie jaag dan na die Boland toe, waar die grootste gedeelte van die tydren in die nag afgehandel word. En dan word die 26 skofte sirkelroete voltooi terug Groenpunt toe. Die spanning laai op as Sarel van der Merwe en navigator Frans Boshoff wag op die aftelling vir die eerste snelpremie van 3,4 km. Die finale afrondingswerk is iets van die verlede en 'n mens kan maar net wonder wat die volgende 24 uur gaan oplewer. Kort op hulle hakke in 'n B-klas Nissan Skyline is dit Hannes Grobler en Piet Swanepoel. Dan volg Erik Sanders en Richard Lee, ook in die B-klas Toyota Corolla. Johan Evertse laat die bande skree. Wys wat daar in hom steek in die tweede snelpremie in die parkeerterrein van die Millerton Perra renbaan. Maar hy verloor kosbare tyd met die oordeelsfout. Kom hier. Praat jy nie? Ja. Verlede jaar se wenner Serge Damsou en Vito Bonafide kort op hulle hakke en ook hulle verloor kosbare tyd. En dit is miskien hoe hy die vorige draai moes gevat het. Die fokus verskuif na die Groenpunt stadion waar die burgemeester van Kaapstad, meneer Leon Markowitz, die tydren amptelik begin. En dit is hier waar die jaars met 'n skouspelagtige vertoning voor in dag kom. Dis dalk waarom Sarel van der Merwe en Frans Boshoff eerste gekeer is vir die tydren. Die ronde word voltooi in 59 sekondes en die jaar sal moet uithaal vir al wat hulle werd is. Tot groot vermaak van die toeskouers. Geen tyd word verspil as Lappies Labuschagne met sy Nissan Langley die traject binne gejaag kom nie. Maar hoe meer haas, hoe minder spoed, want die bande wat tot die uiterste beproef word, laat hom in 'n kritieke stadium in die steek. Johan Evertse haal so uit wat hy kan. En hierdie oordeelsfout kon lelike afmetinge aangeneem het.
In die stadium het Sarel van Merwe reeds sy stempel op die tydren afgedruk. Teen skemeraand word die stryd voortgesit in 'n onbeboude gebied in Durbanville. Die private inskrywing van Jannie Habig en Paul Roulaert blyk suksesvol te wees, want hulle is steeds onder die voorlopers. En Johan Evertse steur om min aan paaie. Dikkie Klaver en navigator Douglas Judd wat die route hier beproef. 'N Route wat met groot kundigheid en oorleg beplan en bedink word. Presies hoe dit gedoen word, kan roetemeester John Copeland van getuig. You know, most of us know the roads around here that are what are available for rallies, and you sit and you try to do it in a way where it's going to be enjoyable for the competitors, where it's going to be basically a lot easier for us to control. I think that's a very important thing. You know, a rally can run smoothly if you can control it. And then the other thing is, of course, to make it interesting. And we threw out a lot. I started off with 33 stages and ended up with 26. Maar om by die 26ste skof uit te kom, moes die moeilike nagskofte waarvan twee bykans 160 km lank is en direk na mekaar moes volg in nat weersomstandighede afgehandel word. Hieroor was al die deelnemers nie ewe gelukkig nie. Ek dink dit is belaglik. Ik weet die hele idee om te tijdrennen is om het aangenaam te maken voor die deelnemers in die westelijke provincie organiseerd is, is blijkbaar daarop uit om het zo onsmakelijk als mogelijk te maken. En ik zo niet tijdrennen behoort als een competitie tussen organiseerd en deelnemers te ontdaan. Het is moeilijk om een voorstelling te maken van of het goed is of niet goed is, nie, maar ik is positief om te doen dit, want daar gaan je zien wat een motor kan het doen, wat een bestuurder of navigator kan je fout maken daarin. Je weet zo, so, voel je met alles bij elkaar ook voor die lang trajecten, kort achter elkaar. Dat is baie goeie ding. Look, it depends how you look at it, but basically it's so different to what the rest of the rallies are around the country that to actually set a car up just for one rally in South Africa to do two long stages, to me it's a little bit unnecessary. Or if they just had one long stage, it would be okay, but you've got three stages totaling longer than the last national was, which had 25 stages in it, so you can see it's quite difficult to gear your cars up to do that. Of thing. You have to change petrol tanks and we have to build extra axles and that sort of thing because of the damage that can happen over that distance. Ongeag die mening sê die reën van die vorige twee dae sy tol geëis en die spanne in die kuipe moes bond staan om te herstel, na te sien en te verstel. Tot brandstoftanks is nagegaan. Die navigator het die blaaskans met albei hande aangegryp om die routes te bestudeer en moontlike probleme te oorkom. The rocks and the stones, that's been the biggest problem. Distances? Distances been very good. Very good so far. You're looking forward to the rest? Yes, yes, got to get to the end. En sonder verwyl is het dieper die nag in einde toe. Vroeg die volgende ochtend verwelkom die vroege morgendou van die Klein Karoo die tydrenjaars net buite Montetjie.